Okay, so, by die eerste vraag sal julle sien dat jy moet vereenvoudig. We need to simplify. So as jy ons wil vereenvoudig, wat gaan ons nie doen nie? Jy mag glad nie dit gaan doen nie. Jy mag nie uitkanselleer nie. So aan die bokant het ons verseker 2 terme en aan die onderkant het ons 1 term, maar dit lyk nie, ons kan nie net dit uitkanselleer nie. So that typically means that we need to factorize first if we can. So aan die bokant sien ons het die verskil van 2 vierkante, the difference of 2 squares, which we will factorize accordingly. Die verskil van 2 vierkante beteken dit raak x minus y, x plus y, en ek weet ons wil uitmaal. I know that we want to FOIL the brackets out and multiply the brackets because the opdracht is simplified, but just hang on. Because what if we only wrote down the brackets in expanded form? Wat as ons net die hakies in uitgebreide vorm gaan skryf het? En nou, julle ken vir my, julle weet hoe lekker dit vir my is om te sê, nou, het ons 1 term bo en 1 term onder. En die oomblik as dit gebeur, dan doen jy wat? Julle is slim kinders. So nou bly ons oor met x plus y bo die lyn en x minus y onder die lyn. By the way, dis jou finale antwoord. Jy kan niks verder hier aan doen nie. Because why? We have 2 terms at the top, 2 terms at the bottom, and it cannot be simplified any further. Van hier af gaan ek 'n bietjie vinniger begin verduidelik, né? So ons kan nie verder uitkanselleer nie, want jy 2 terme bo, 2 terme onder. Daar's geen manier dat jy kan gaan faktoriseer nie. Onder geen omstandighede gaan jy dit gaan doen nie. Neverste, ever, jy doen dit nie. Plusse en minusse skei die terme. Daai plus en daai minus sê vir jou, daar's 2 terme. Daar's dieselfde smeer, jy los hom net so, dis vir 2 punte. Ons gaan aan. As jy nie baie is nie, na die tyd gaan kyk jy weer die video, ek weet hoe graag julle na my stem beluister. Okay, vraag 1.2. Bietjie eksponente, bietjie algebraiese breuke. Dis eintlik 'n graad 9 vraag, jy behoort dit baie maklik te kan doen. Ek gaan vlieg, jy bly by. Okay. Daai x kwadraat minus 2 moet onder gaan staan, want hy het 'n negatiewe mag. Ek gaan hom net so lank daar neersit. Maar die volle noemer, so the entire denominator is raised to a negative power, which means your entire denominator needs to go to the top. Okay? En dan raak dit 'n positiewe 2. Kan julle sien wat ek hier gedoen het of is julle nie by nie? Die volledige noemer aan die onderkant, gelukkig het ek baie highlighters. Die volledige noemer met sy eksponent het boontoe getrywel, want dan raak dit positief. Okay, die eksponent raak positief. Nou jou BODMAS, jou HEMDOM, jou PEMDAS, whatever you use to justify the order of your operations, that's what we are going to apply here. So volgorde van bewerking sê vir jou, jy gaan eers gaan kwadreer. Dit raak positief. Ek het 'n min spasie. Nou gaan jy inmaal. Kan ek uitkanselleer, ja of nee? Ja, want ek het 1 term bo, 1 term onder. Jou finale antwoord is minus 27. Enige vrae? Dis net om seker te maak, almal is nog wakker nadat jy skynat geskryf het. Okay, ons gaan aan. Onthou, die video word rekord, jy kan later weer gaan kyk. Die doel is om soveel as moontlik inligting en hersiening vandag vir julle weer te gee. Chelsea can help you. Are you sure? Okay. As ek 'n fout maak, sê vir my, ek sê net mens, ek sit in Magna al van vroegoggend af. Next up, very important question. Jy is veronderstel om dit met 2 oogies te kan doen. Not to be condescending, but jy moet dit kan doen. So wat ons hier sien is saamgestelde getalle. So saamgestelde getalle in English, that is your composite numbers. It's any number that is not a prime number. So it's opposite to prime. Which means die 27 en die 45, dis daai 2 wat jy net gaan vinnig moet gaan prime factoriseer asseblief en dan in eksponensiële notasie moet gaan skryf. Aan die bokant kan ons nie eintlik enigiets doen nie, jy los hom net so. Please don't multiply the bases, moet asseblief nie jou grondtalle maal met mekaar nie. Ek het 'n space maas dat ek te min plek gaan hê hierso. 4 maal 45 is 5 maal, is 3 kwadraat maal 5. Hoekom staan daai en daar? Julle daai en moet nie daar staan nie, hoor? Hou net gaan aan. Moenie paniek nie, hy moet net so lyk. Skiesie.
Tipex. So. Okay. Daar is die eerste stap, jy kry punte vir dit deur te priem faktoriseer. Next stap. Ek moet vinnig wees, ons het die hele vraestel om deur te werk, dis min of meer die tempo wat jy kan verwag om môre te werk in jou vraestel as jy wil klaarmaak. Ek praat terwyl ek dit doen, jy hoef net te luister en neer te skryf. Nou gaan ons die 3 maal met die n-1. Dit is die eksponentwet wat ons gebruik. Julle moet hom ken, kan julle onthou, sê nou maar jy het x kwadraat tot die mag 5, dan raak dit 2 maal 5. Hallo Danilo, dan raak dit x tot die mag 10. Hallo meneer Miller. Okay, anyway. Ons maal in, dis dieselfde wet wat ons hier gebruik. Jy gaan nou dieselfde hierso doen, jy gaan dieselfde hierso doen. Kan jy sien jy maal nou maar net al jou eksponente. Whoopsie daisies. As jy 'n minplek het, vat asseblief nog 'n bladsy. Het jy nog 'n bladsy? Okay. Wonderlik. Waarmee is ek besig? Gaan dit gaan aan? More or less. Questions? Gaan jy verspil? Gaan ek wat? Soos onder die vlei 3. Nee, dis een term. Ons wil nou net al die grondtalle met hulle corresponding exponents, so all the bases with our exponents we want to sort of group together and say 3, jy's 'n grondtaal, kan jy en al jou maatjies asseblief in dieselfde ry gaan staan? Daar is 3, ons wil hulle almal net gou gaan vereenvoudig. Okay, en dan doen ons dieselfde met 5, al jy en al jou maatjies moet op dieselfde plek gaan staan, not true? Okay, so dis nie eintlik vir my nodig om nou verder daai streep te hê nie. Ek gaan nou hierso werk hier onder. So your starting point, your point of departure is starting with 3 tot die mag hierdie ouetjie. Jy begin daar. Hy staan bo, links bo. Hy staan voor in die ry en hy sê vir al die ander 3's met hulle eksponente, kom julle na my toe. If you're at the top, it means I add you. If you're at the bottom, it means I subtract you. Is julle by graad 9 eksponente? Okay. So, hierdie 3tjie daar, daai en, hy staan onder. So as ek hom boontoe vat, dan raak dit 'n minus. Likewise, nou gaan ek inzoom. Want daai 3 en minus 3 staan ook onder. So if you take it to the top, we subtract it. Now, lo and behold, we are going to use brackets. Why do we use brackets? Ja, ek sou besig om stupid te wees. Ek moes eintlik eers onder gaan vereenvoudig het. Kan ek gou dit vinnig doen? Sorry, maar dit is, ek is besig om nou baie onnoosel te wees. I'm just going to simplify the bottom first because it feels stupid to do it this way. So aan die onderkant, jou noemer, ons gaan al daai eksponente bymekaar tel. Ek verwys nou na die onderkant. Okay. N plus 3, N plus 2, N is 6N. Minus 3, minus 6 is minus 9. En dan die 5 is N min 3. Cool, nou dit lyk 'n bietjie beter. Stem julle saam? Daar's 3 in sy maatjies en daar's 5 in sy maatjies. Now it's a lot easier to do it. Die 3 in die bokant sê, ek staan voor in die ry. Almal anders kom na my toe. 6 en min 9 moet boontoe gaan. Beteken jy trek af. Gebruik asseblief hakies. Anders gaan jy vergeet dat die minus gemaal moet word met alles binne in die hakie. Likewise, wie is dit? Likewise, baie welkom. Ek hoop jy's nog stoele vir julle oor. Okay, dan gaan minus ons die onderste eksponent. Mooier antwoord verwag. Miskien het ek verkeerd afgeskryf, maar whatever. Ten minste het ons dit nou ingeoefen. I can't really do anything else. Wat moet ek nou verder doen? Ek weet nie wat N is nie.
Okay, so it is what it is. Kom ons gaan aan. Ons is by vraag 1.4. Baie belangrike vraag uit die aard van die saak. Julle moet dit kan doen. Eerste ding eerste, hoeveel terme het ons bo die lyn? 2. Dankie. En onder die lyn? 2. So mag ons op hierdie stadium enigstens uitkanselleer. Are we allowed to consider cancelling anything? Absolutely not, because we have 2 terms at the top, 2 terms at the bottom. We need 1 at the top and 1 at the bottom. So in comes our good friend. Ja, factoriseer. As jy meer as 2 terme het en jy wil dit 1 term maak want jy wil begin uitkanselleer, dan moet jy factoriseer. So we will factorize. Another question is, but ma'am, what is the common factor? Wat is die gemeene faktor? 3 tot die mag n is die gemeene faktor. Bo en 3 tot die mag n is die gemeene faktor onder. Jy kan as jy wil vir elke kind 'n chocolate brownie gee. Onthou die discussion that we had many moons ago. You are allowed to split them up. Janke, dit was jou vraag. Kan ek hulle gaan opsplit? Absolutely. You're more than welcome to do that. I highly recommend that you do it, but you don't have to. Because it is very much possible to solve this without splitting them up. In ander woorde, dit is nie nodig dat die n en die minus 1 elkeen 'n grondtal het van 3 nie, maar dit maak dit makliker. Jy het nie tekkies nodig om te hardloop nie, maar dit maak dit makliker. Okay. Oh man. Sien, so nou lyk dit nogals gewitties, maar ons is nie bang nie. Ons sê nou net great, bo die lyn 3 en onder die lyn 3 en ons gaan faktoriseer. Jy haal jou gemeene faktor uit, bo en onder. Gaan kyk dit maar op halfspoed later as jy wil. Daar is jou gemeene faktor. Nou vra jy, right, wat bly oor? What remains from the first term if I divide by the common factor? Wie kan vir my sê? Ek wil weet, wat moet hier kom? 2. En? 3. Want dis 2 maal 3. 2 en 3, so dit gee vir jou 6. Okay, waar is my pointer? My laser pointer. Bo die lyn 9 maal 3 tot die mag min 1 is 9 op 3. Nou, hoe het juffrou daar uitgekom? 9 maal 3 tot die mag minus 1 is 9 maal 'n derde is 9 op 3 is 3. So jy kan dit net as 3 gaan skryf as jy wil, niks keer jou nie. Onder die lyn laser pointer, wat bly oor? Daar bly oor 3 kwadraat, hy kom daar, en 2 maal 3 kwadraat kom daar. En almal sê ja. 2 maal 3 kwadraat is 2 maal 9 is 18. Okay, nou het ek 1 term bo die lyn. All is well, en 1 term onder die lyn. Gelukkig vir my kan ek nou begin uitkanselleer. Nou daar's nie veel wat ek op die stadium kan doen nie, buite nou die 3 tot die mag en ek's baie bly om van hom ontslae te raak. En nou gaan ek net vereenvoudig 6 minus 3 bo die lyn, 9 minus 18 onder die lyn, 3 gedeel deur minus 9. Hello. Slim kinders. Is nie, dis minus 'n derde. Dis okay, dit het my ook al oorgekom. Ja. Okay, ek wil gou ietsie sê, onthou as jy dit mis, dan is dit jou saak. Op hierdie stadium kan jy absoluut net jou sakrekenaar gebruik, want jy het glad nie meer 'n veranderlike nie. We don't have any variables left, so nothing stops you from doing everything in blue. However, I do encourage you to show your working as far as possible. So check your answer on the calculator, but try to show all your work, nee? Kantala, ons doen baie goed. Is julle reg? Volgende een. Julle kry die PDF na die tyd, jy kry die video, die kans is nou om vrae te vra, by te bly en te weet min of meer hoe vinnig jy môre moet werk om klaar te kry. Okay? This is exam prep. Next level.
50 punte, hierdie is baie meer punte as 50 punte vandag, ja. Okay, nou môre gaan jy moontlik, potensieel, miskien dalk, perhaps iets soortgelyk kry. Cannot confirm nor deny. What do we do? Ek hou daarvan, maar dit is nie al wat ons gaan doen nie. Wat gaan ons nog doen? Faktoriseer. Julle geweet as jy ooit wonder wat jy moet doen, vra net jouself, ek dink ek moet faktoriseer en dan kyk jy hoe dit van daar af gaan. Okay. Dis nie wat jy altyd moet doen nie, maar dit help meeste van die tyd. Let's get going. Akkies, ja. Ja. Ek gaan net gou eers faktoriseer en dan keep change flip. Jy wil nog 'n stap doen. Jy mag. Ek's definitief nog nie klaar nie, maar let's go. So wie kan vir my sê as hierdie nou min of meer 7 punte tel, hoeveel minute mag ek dan spandeer? 7. Mooi, 7. Ja, maar ek faktoriseer ook net gou die 3 terme aan die onderkant wat ook nog gedoen moet word. En nou gaan ek keep change flip. Okay. Maak seker dat jy alles reg neergeskryf het en weet om te faktoriseer. As jy nog nie weet hoe om te faktoriseer nie, gaan kyk my 3 term faktorisering, die res is vrek maklik, dit behoort jy te kan doen. 3 term faktorisering op my YouTube channel. Okay. Ja, reg, kom ons gaan aan. Mag ek nou uitkanselleer? Hoekom? Alles is gefaktoriseer. The division has been changed to multiplication. So I've got one term at the top. It looks like a lot of brackets, but it's one term and then one term at the bottom. That makes me very, very, very happy. Kom ons doen dit. Maar juffrou, gaan juffrou nou daai 3 minus 2 weer omruil om 2 weer minus 3 te kan uitkanselleer. ja. Okay, luister gou. Ek gaan net gou tot daar gaan en kyk wat ek nou kan aan verder doen. Okay, so body line, just to show you quickly what I have. Hey, asseblief kommentaar. Okay, so net gaan vinnig vir julle te wys waarmee ek nou oorbly, want ek wil nie alles in een stap doen vir julle onthaalwe nie. As jy dit in die toets in een stap doen, eye for a way, whatever floats your boat, ja? Juffrou daarsvoor wil juffrou 2 uitkanselleer. Ek het nie geweet mens kan 2, jy sê die 2 afskei nie. Ja, nie ook nie daar. Okay,
Okay, goeie vraag. Ek gaan gou vinnig net ietsie vir julle verduidelik. Sê nou maar ek het hierdie. En sê nou maar ek besluit, kom ons breek net gou die breuke op. Dis nou 'n regtig baie eenvoudige voorbeeld. Wat het ons geleer in die laerskool en in graad 8? Ons het geleer, daar's twee maniere om dit te doen. Either you multiply the tops together, so either you say 2 times 3 times 5, en dan kry jy 30 bo, en onder kry jy 5 mal 2 mal 3 gee vir jou 30 onder, or you say, no, it's easier than that, because whatever I see at the top can cancel with something at the bottom, irrespective of where it's placed, because essentially it's one long fraction. So ek kan met daai 2 en daai 2 kan uitkanselleer. Het julle dit geweet? Ja. My graad 8 kan dit doen. En daai 3 en daai 3. Of hulle nou onder mekaar staan of iewers aan die bokant staan, whatever is at the top and at the bottom, if you multiply throughout, essentially it's one long fraction. So niks keer jou om te sê dat daai 2, wat se ander 2? Juffrou, ek het bedoel dat eintlik met dan mag jy die A en A los sien. Soos die want dis net die tweede A. Okay, maar die A is daar. So of ek nou die A hier sou skryf en of ek nou die A daar sou skryf, maak dit 'n verskil. Sean, ek het die A eers daar geskryf. Maak dit saak waar hy staan. Hy moet net onder wees. Maar waar hy nie meer by die hakies van langs aan opstaan nie. Die hakies het uitgekanselleer. Oh ja, sorry. Die hakie het Net as jy uitgekanselleer. hakkie uitkanselleer mag ons daai doen. Wel ja, want Maar wat sê maar jy uitkanselleer nie uit nie? dan gaan die hele ding saam onder gaan staan. Ek gaan nou vir julle highlight in groen wat agtergebly het. Whatever is left behind. Ons is nie klaar nie. Gaan ek nou vir jou highlight. Daai en daai en daai en daai en daai en daai en daar's die lonesome A. Daar's hy ook. Ons het nou nog nie lekker hierna gekyk nie. Stem julle met my saam? Asseblief sê ja. Maar jy kyk nou my A vir Maak nie saak waar die A staan nie. Ons moet dit presies. Eintlik dan Hoekom kan ek daai uitkanselleer sonder om die teken te verander? Want is 'n plus. Okay. Nou, ek wil gou alleen praat. I would love to sort of get rid of, daai, maar ek kan nie, want hulle is nie dieselfde nie. Rosier, jou hand is op, ja? Ek kan gewoon nie. Jy kan. Jeanette. Okay, so ons gaan die teken verander. Baie dankie. It has been established. Kan jy sien jy sit 'n minus daar aan die voorkant, dan verander die teken. Please expect something similar when you arrive for school tomorrow. Minus in die hakkie sit, soos die Moenie, moet dit nie in die hakkie sit nie. wat die grey gaan. Okay, nou is ek so bly want daai gaan uitkanselleer en hierdie gaan uitkanselleer. Maar to everyone's distress, we now have this minus. Oh no. Ja. Ek gaan hom nou net daar. Die A moet nog daar wees. Dankie ander Janke, hy moet nog daar wees. Hy moet nog daar wees. Right. Dankie. Daai minus, asseblief nou nie van hom vergeet nie. Hy's baie lastig. It's a very problematic, irritating minus, but it is there. En ek weet julle is nie nou vir my baie liefie, dis okay, maar ek gaan net gou daai A gaan voorsit want ek hou daarvan om dit te doen. For no other reason. So daai A kan migrate. Hy kan daar gaan staan, hy kan daar gaan staan, hy kan daar gaan staan, hy kan daar gaan staan. I don't care where the A is as long as it's at the bottom. Wees net onder, asseblief. Alles wat onder is, bly onder. Alles wat bo is, bly bo. Hulle het gesê vereenvoudig, so ek wil nie graag my antwoord los met hakkies nie. I don't want to leave an answer with brackets because they said simplify. So simplify. I don't really care for multiplying the denominators. Vir my, was nog nooit iemand wat daarvan gehou het om die
noemers te gaan uitmaal nie. So if it was me, kan ek asseblief alleen praat? If it was me, I would leave the denominator like that. As dit ek was. Want geen wiskunde onder graad 10, 11 en 12 gaan vir jou penaliseer as jou noemer in faktorvorm bly nie. But a lot of attention is paid to the numerator. Baie aandag word aan die teller gegee, baie min aandag word verder aan die noemer gegee. Questions? Ja. Ek het 'n soortgelyke vraag hier iewers. Julle vraestel gaan dit net so 3 punte wees, maar die som gaan korter wees. Die som gaan baie korter wees. The sum will not take so much space or effort. But more or less for factorizing, so as jy gefaktoriseer het, kry jy 'n punt. Some more factorizing. And for cancelling. Okay, so hierdie was net daar, onthou ons doen soortgelyke vrae, ons kan onmoontlik nie alles vandag doen wat julle verwag nie. Moving swiftly along, het julle gesien daar's vir julle 'n boodskapie. Okay, los op vir X, ons het minder as 'n halfuur oor, julle gaan moet wikkel. 3 bladsye. Let's go, we're going to do this as quickly as possible. Jy kan na die tyd dit op halfspoed gaan luister, ja? 'n uur. Dis vir 50 punte. Kalmeer. Nee, moenie vir my sê dis af nie. Julle is hier, julle kry 'n hele video, julle kry 'n mock test. Dit is ekstra lesse elke liewe week. Wat moet ek nog doen? Namens jou die toets gaan skryf. Hierdie is wat ons noem 'n lineêre vergelyking. Dis die maklikste vergelyking wat daar kan wees. It's the easiest equation that you can get. The highest power of x is 1, which means we expect one solution. Ja. Kom maar mense hier daar, waar die eerste 2 x -6 gemene faktor 2 uithaal. Wil ons faktoriseer of wil ons vir x oplos? Okay, so dit beteken ons gaan al die gelyksoortige terme, all the like terms you will take to the same side because it is what we call a linear equation. And because I want to extend your vocabulary, I want to tell you that if it's a linear equation, the highest power of x is 1. Die hoogste mag van x is 1, which means how many solutions for x do we expect? Dankie. My grade 8s can do this. Please don't come crying to me about this. Okay, volgende vraag. Wat ons hier het is a what kind of equation? We have a linear and then we have a what? Kwadratiese vergelyking. We have a quadratic equation. Now listen up. If you haven't been paying attention at all this year, now's a very good time to do so. If it's a quadratic equation, the highest power of x is 2. How many solutions do we expect? Dankie. Okay, jy verwag 2 oplossings. Furthermore, you might recall me always telling you that if you work with a quadratic equation, you will put everything on the one side and keep a 0 on the other side. Furthermore, because we expect 2 solutions, it is expected of you to factorize. Dit moet jy kan doen, het sy met jou sakrekenaar of met jou grystof in jou skedel. Next up, we have 2 solutions, either what or what.
Plus 7 minus 4. Okay, so dis die 0 factor wet. X is 7, so jy ruil die teken om. Of X is minus 4, ander oplossing. Questions or concerns, please let me know. Niks? Okay, dis om... Wanneer technici is gelijk aan met jou denkje deel. Nie nou nie. Okay. Ek kan nie presies onthou nie, ek het 'n hele ruk terug die vraestel opgestel. Hierdie is hersieningsvraag. Vraag 2.3. I know. I know, it is very tempting. Lovebirds, asseblief. I know it is very tempting to divide by x on both sides. Mens wil net met x deel. Jy kan nie. Hoekom nie? Yes. Well, at the end you said x, you made, in the end you made 7 positive, so you made in the back. Okay, very good question. Thank you so much. I was hoping someone would ask me that. So let me just elaborate quickly. I'm going to add another step. Now the zero product rule, zero product law, whatever you want to call it, tells you that in order for this equation to be zero, either the one bracket must be zero or the other bracket must be zero. The product of the two is zero. So either we expect x minus 7 to be zero, which is the first bracket, or we expect the second bracket to be zero. One of them should be zero in order for the product to be zero. But if x minus 7 is 0, then x should be 7. Because this, in essence, forms its own linear equation. It's an equation on its own. So you take the 7 over, and it becomes positive. Likewise, for x plus 4 equals 0, how is it possible? What can x possibly be for this to be 0? X must be negative 4. So the quick way we think about this is the moment you have it in factor form and a 0 on the one side, you just change the signs of whatever you have inside your brackets. Okay, you're going to use that a lot in grade 11 and grade 10. 12, sorry. Moving along, please don't divide by 0, because then you eliminate one of your possible solutions. Instead, we have what we call a quadratic equation. Ek gaan nou weer oorslaan Afrikaans toe. As jy 'n kwadratiese vergelyking het, dan vat jy alles na die linkerkant toe en 'n 0 aan die regterkant. Followed by factorizing. So nou hierna gaan ons gaan faktoriseer. Okay, dit beteken of x is wat? Mooi. Of x is? Mooi. Jy kan nou weer gaan as jy sukkel en dan kan jy sê maar juffrou het gesê die hele hakkie moet 0 wees. So niks keer jou om te sê kom ons maak net gou daai hakkie gelyk aan 0. Vat die 5 oor. Deel deur 4. Kan jy sien jy kry dieselfde antwoord? Okay, ons gaan aan. Not everyone's favorite question, but not my problem. Wat gaan ons hier doen? We need to solve for x. Jeanette. Alles mal met x. Ja, hoekom doen ons dit? En dan raak jy essentially ontslaaf van die noemer. So dit is 'n vergelyking met breuke wat jy op 'n vinniger manier doen, waar jy sê, well, in order to get rid of the reciprocal x, die resiprook x, met ander woorde die x onder die lyn, ek hou niks daarvan nie. The moment you see something like that, soos asseblief, maal net oral met x. Whatever you do on the left-hand side, do on the right-hand side as well. So I'm going to times by x on the right-hand side, but I'm going to do exactly the same on the left-hand side. Every single term will be multiplied by x. Okay, dan raak dit 4x kwadraat minus 7x, since we're multiplying by x throughout. This is a quadratic equation. We take everything to the left-hand side, keep a 0 on the right-hand side, factorize, and get your solutions accordingly. Oh, nou moet ek faktoriseer. Voel julle ook...
Ek weet nou nie of hy so lekker gaan werk nie. Hy gaan. Go and watch my trinomial video if you feel unsure. Nee? Wat is die channel se naam weer? Anja se klas. Big surprise. Sonder haar. Ek gaan in elk geval vir julle die link post van hierdie video vandag, so dan het julle in elk geval toegang tot my. Nee. Selfe storie, klaar verduidelik 2 keer hierbo, ek gaan dit weer verduidelik nie. Die faktorisering is op 'n ander video, is ongeveer 8 minute lank. Okay. Great, daar's 2 oplossings, 4 punte. Moving swiftly along. Jy kan na die tyd gaan kyk, ons moet deur alles kom vandag. Wie nie leer die komedierie. Al luister jy net, maak notas. Volgende vraag. Ons het 'n vergelyking met breuke. We have an equation with exponential fractions. What are we to do? Daai ek het gesê as jy, dankie. As jy ooit wonder wat om te doen, dan begin jy en jy faktoriseer enigiets wat jy kan. Okay. Ons het 'n 3 term, we have a trinomial for the first term at the bottom. Okay, nou, omdat ek lief is vir julle, gaan ek hierdie som met julle doen. Sien julle daai 5 minus x en sien julle hierdie x minus 5? Ja, so ry die teken om. Change this to x minus 5, nee. Maar dan gaan daai plus 'n minus word. I've never been more proud. Nee, ek jok. Ek is net ook nou baie trots. Okay, volgende. X plus 6. So hier haal ek gewoonlik my highlighters uit. You know me, all the different marshmallow colors. X plus 6, dis jou eerste noemer wat deel vorm van jou KGV, jou LCD, not the drug, the lowest common denominator. That was a joke. Okay, daar's jou ander noemer. So these are all the brackets that we expect to see for every fraction, and whichever fraction does not have one of those colors, to that we will add. Not add, multiply. So ek kyk byvoorbeeld na my eerste term en ek sê shop, both colors are there. I've got the peachy color, I've got the sage green color. I'm happy. For the next term, the 4 over x minus 5, unfortunately we don't have the peach colored bracket, so we are going to add that, top and bottom. Ook al jy mee, whatever you multiply with at the top, please do the same at the bottom. Now it had dieselfde noemer. Now it has the same denominator. The goal is to make the denominators the same, in case you were wondering. Next up, we don't have the sage green color, so let's multiply by the sage green at the top and at the bottom. Ek net gou daai doodkrap, want dit irriteer my. So, do we all agree, are we in agreement, 100% so, that all the denominators look exactly the same? Al die noemers lyk presies dieselfde. So, dis 'n vergelyking. This is what we call an equation. Why? Because there's an equal sign. Vergelyking is gelyk aan, equal. There's an equal sign. Ek gaan inzoom om dit vir jou te bewys. Daar. Can you see it? So, because it is an equation, jy mag dit nie met 'n uitdrukking doen nie. I'm going to go back because I cannot reiterate this enough. We didn't really do one like that, but anyway, might come in later. Jy mag nie die noemer ontslaa raak van as dit nie 'n vergelyking is. If it's an expression, you keep that denominator. If it's an equation, please get rid of it. Moving along. Nou gaan skryf jy net al jou tellers neer. Only the numerators at the top. Please use brackets where necessary. Nou gaan jy uitmaal.
This is a linear equation because the highest power of x is 1. For that reason, we expect how many solutions? Baie mooi. Min 3x min 2 is min 5x, sorry. Dis nie 'n baie mooi antwoord nie. It's not very pretty, but it's correct. Het julle dit reg gekry? Regtig? Julle maak my trots. Okay, inequalities. Ons gaan terugkom na hierdie ene toe. We'll get back to that one. We need to focus on this, please, ja. Ek weet, ons is nie klaar afgeskryf nie, maar onthou, die hele video is beskikbaar, die hele PDF word vir julle gestuur, jy kan alles by die huis voltooi. Ja, op YouTube, ek stuur die link direk na die les, sodra dit geupload is, kry almal die link. As promised, I'll stick to my promises, just wait. Okay? Dit vat 20 minute om die video te upload, dan stuur ek vir julle die link. Please relax. Okay, ons gaan daai later doen. 2.7. Ja, 2.7 moet julle kan doen. I'm going to say this, and I want you to watch this, when you get to this point. You're going to repeat, watch this. How do we know when to use K substitution? Okay. Wanneer een exponent dubbel die ander exponent is. Dis een manier om te weet. So how do we know that we are going to use K substitution to solve for x? You don't have to do it with K substitution. Jy hoef nie K-vervanging te gebruik nie. Ek raai jou aan om K-vervanging te gebruik, want die een exponent is dubbel die ander. The one exponent is double the other exponent. 'n half is dubbel soveel soos 'n kwart. Yes. K substitution. Oh my days. Vir ons het die K1 gebruik waar dit 7.5 minus 4 maal 3x. Dit ons die K1 That's a lie because I know that some of the classes did K substitution. I know for sure. I have one class, you are two classes. It's possible to do it without K substitution. So for that reason, let's skip the K substitution and let's just consider this to be a trinomial. So hierdie is 'n kwadratiese vergelyking of some sorts. Ja. Okay, so as jy dit wil factoriseer, imagine, so it's really not that difficult. I don't want anyone getting heart palpitations over a letter of the alphabet, please. But what stops you from factorizing this equation? Expression. Sou julle dit kon factoriseer? Nie jou kop skud nie. Natuurlik kan julle dit factoriseer. Dit kan ons altyd doen. Ons gaan K-vervanging ook doen. So x is 2 of x is 1. That's easy. So why is my equation so different? It's not. Die is double die. In the same way that 2 is double 1. So kom ons doen gou K-vervanging vir die wat nou, ja, ewe skielik voel of hulle ook al meer pilletjie nodig het. K substitution is when you say let K equal x to the power of a quarter. Choose the smaller one. This is the smaller exponent. A quarter is most definitely smaller than a half. Are we in agreement? Okay, so a kwart is definitely kleiner as a half. If you had to choose between quarter pizza and half pizza, I know I would choose the half, but okay. So let the small one be K and then square both sides. That means K squared is x to the power of a half. So dit beteken K kwadraat is x tot die mag 'n half. Anke. Moet jy inskryf jy K-vervang dit of? Jy hoef nie, ek sal weet waaraan gaan. Ja. Okay? En dan gaan jy gaan en jy gaan oral waar jy vir K sien of vir K kwadraat gaan jy dit vervang. So lo and behold, we change this to K squared minus 3K plus 2. That's exactly what we just did. There's one extra step at the end. Please hold your questions.
please hold your questions. Therefore, k is equal to 2 or k is equal to 1. But the question was never to solve for k, the question was to solve for x. So omdat ons k-vervanging gedoen het, beteken dat ons moet nou teruggaan en sê maar x tot die mag 'n kwart is k. Met ander woorde, hierdie raak x tot die mag 'n kwart wat gelyk is aan 2 of x tot die mag 'n kwart is gelyk aan 1. And I'm going to move this up because I can. Is julle nog right? Is julle nog wakker? Okay, nou gaan jy albei kante verhef tot die mag 4. Please raise both sides to the power of 4. That becomes 16. And if you raise this to the power of 4, it will remain 1. So dan is x gelyk aan 1. Want ons het geleer dat as ons werk met rasionale eksponente, met ander woorde eksponente wat breuke is en jy moet vir x oplos, is die vraag nie los vir x tot die mag 'n kwart op nie, die vraag is los vir x tot die mag 1 op. So op aarde watter eksponent kan ek moontlik gebruik om x tot die mag 'n kwart, x tot die mag 1 te maak? Ek verhef hom tot die mag 4. Wat ook al jy doen aan die een kant, moet jy doen aan die ander kant. Dis presies hoekom. Okay, I remind you that everyone that's murmuring, some of you, most of you, were not in my extra classes every single week, so please stop complaining. Vraag 2.8, jy kan die video weer gaan kyk. Question 2.8. Hier is 'n eksponensiële vergelyking. My graad 9's kan dit oplos. Whenever we have an exponential equation, we are going to make sure that our bases are the same. In other words, I don't want to work with 16, I want to work with 2. So jy gaan jou grondtalle presies dieselfde gaan maak. Ek beloof dit is nie hoe vinnig ek in my klasse werk nie. If the bases are the same, then what? Ja, wel, basies, as die grondtalle dieselfde is, dan beteken dit, jy gaan self net nie na die grondtalle meer kyk nie. Dis nie meer nodig om hulle daar te skryf nie. En dan het jy x kwadraat is gelyk aan 1, x is gelyk aan plus of minus 1. I chose the shortcut. You don't have to use the shortcut. You can go and factorize, take everything to the one side, factorize, have two solutions. However, the other schools in Stellenbosch and Paul, they do both methods. So nothing stops us from not doing it. Okay, so x is plus of minus 1. Moving swiftly along. Question 2.9. Selfe storie, dis 'n eksponensiële vergelyking. Ek wil net gou sien wat lê nog vir ons voor. Okay, skip eers my 2.9 for now. Skip 2.9, don't stress. Focus my op vraag 4. Wie van julle het al ooit so tipe vraag gedoen? Mooi. 'n volle 1 persoon, 2 mense. Okay. Ek gee vir jou 'n uitdrukking. I give you an expression. We're going to end off with this today. If you need to leave, I don't take offense. I know, it's fine. Geen probleem, 100%. Okay, so so K is 'n uitdrukking. Please don't try and simplify that expression. The question is not to simplify. Jy gaan nie staan en vereenvoudig nie, dit is die vraagie. Die vraag is vir watter waardes van x sal hierdie expression of vergelyking of uitdrukking reëel wees. Real. When will it be real? Vir watter waardes van x? Moenie gelyk uitskree nie. Minus 4. Okay, when is it not real? When is it non-real? Juffrou staan min in daai ding. Okay, so met ander woorde, kom ons doen 4.2 eerste. It would be non-real if we have a negative value underneath a square root, then it would be non-real. Now, if something is negative, essentially it's smaller than 0, not true? As iets negatief is, dan beteken dit is kleiner as 0. Met ander woorde, ons verwag van jou om te weet dat as dit nie reëel is, then it means we will have a value underneath a square root that is smaller than 0. Jy moet dan self, on your own, vir jouself 'n ongelykheid gaan skep en sê,
it would be non-real if x plus 7 is smaller than 0. You create an inequality where there was no inequality. Because if it's smaller than 0, it means you have a negative underneath your square root. So as dit kleiner is as 0, dan beteken dit is negatief onder jou vierkantswortel. Met ander woorde, when x is smaller than negative 7, dan is dit nie reëel. Gaan kyk dit weer as jy nie weet wat ek nou sê nie. So as dit reëel is, dan beteken dit ander kant om, want dit beteken dit sal reëel wees, kom ons gebruik weer 'n lekker kleur, if dit wat onder jou wortel is, positief is of 0 is. So it would be real, the whole expression, if the contents of the square root is either greater than 0, so it's positive, or 0. So dat as dit groter of gelyk is aan 0, dan is dit reëel. En hier verwys ek weer na x plus 7 wat groter of gelyk aan 0 moet wees. Dit beteken x groter of gelyk aan minus 7. Hoekom doen ek dit? Hoekom het ek daai gaan bysit? Why did I add this? Ja. Ja. Mag enigiets van daar wees behalwe daai doen? Hoekom is daar 'n why do we have a restriction? Hoekom het ons 'n Ja, Christy. Jy het net gesê die nommer mag nie 0 wees nie. So Christy said that if your denominator is 0, then it's undefined. So ons moet net daai 2 verwerp because you cannot divide by 0. For those of you looking at me sheepishly, daai 2 waardes nê, hulle mag nie 0. Jy kan nie met 0 deel nie. So asseblief. Okay, ongedefinieerd. So dit val dan nou presies in by vraag 4.3. It would be undefined for those green values. So ek herhaal net wat ek daar geskryf het, ongedefinieerd. Hoekom? Something is undefined if we try to divide by 0. Our calculator gives us an error, math error. Ongedefinieerd as jy deur 0 probeer deel. Laaste enetjie, for which value or values of x will this expression equal 0? There's only one correct answer. Minus 7. Because if x is exactly minus 7, dan beteken dit jou teller is gelyk aan 0 en dan jebel, is dit. As daar enigiemand wat sal wil bly vir nog vrae wat ek hier uitgeprint of het, dan kan julle bly, die wat verloop, alles van die beste. Dis moeiliker as dit is.